52 jaar geleden was Essie Hannibal maar uitgeteer en dodelijk ziek. In een desperate poging om haar gezondheid terug te winnen, het sy oorgeskakel na die eet wat uitsluitlik uit vruchte bestaan. Vrucht het vir haar oor een tydperk van meer dan 50 jaar gehelp om haar leven sprankelend gezond en propvol energiek voort te hou. Dit kon sy ook natuurlijk met duisende mensen in Zuid-Afrika en ook dwars oor die wereld deel. Hoe voel u vandaag na al die jaren? Wat was die werkelijke voordelen van die vruchtendieet? Je weet die tijd wat ik begin het met die vruchtendieet was dit voor mij soos die laatste strooikie wat ik nog gegryp het. Daar was niks wat ik meer kon proberen en je weet ik het gevoel hoe die verandering van tussen je is bezig om dood te gaan of je is bezig om te leven. Hoe die verandering plaasvind en nie 10 spanne perre sou my daar kon afsleep nie. Want jy weet, ek het my pos bedank en ek het uitgeloop uit die onderwijs uit en die traditionele wereld en ek was bestempel as een fanaticus en jy weet, dit was regtig 'n verskriklike ding om te doen in daai jare. Om te sê ek leef van vruchte, want ek meen niemand het van vruchte geleef nie. Maar dit was regtig my redding. Ek beskou dit as deel van my dieet, nou nog, ek eet neute en sade. En ek vat sade, jy weet, verskillendes wat ek gebruik. Bijvoorbeeld, ek sal die dennepitte en pompoenpitte, jy weet, wat ek kan in die hande kry, buiten die vreselike klein saaikies wat nie eintlik kan verteer nie. En dan sit ek daar gemengde neute by en professor Meyer was vreselik gesteld op die gemengde neute. Want hy het altyd gesê, jy weet, die mens het proteïene nodig. Dit was vir jy onskynlik belangrik dat die mediese wetenskap ook betrokke was by hierdie dieet van jy en het ook die navorsing gedoen op die uitwerking wat dit op jy lichaam en jy gezondheid gehad het. Wat was hulle belangstelling? Het hulle regtig die storie gevolg? Die mediese wetenskap stel belang in die sin dat jy do deliver the goods. Jy weet, jy gee die resultate en hulle stel belang, hulle stel net belang in resultate, hulle stel nie belang in wat jy vertel nie, moet nie dit dink nie. Die mediese wetenskap, enige wetenskaplike, stel belang in een verskynsel wat hy moet verklaar. En as hulle kon nog nooit die vrugte die het werkelijk verklaar kry nie, omdat het is net een ding wat mense uit desperaat uit begin, en volgens enige theorie, want ek het op universiteit ook van die goed studeer, so ek weet een bykie daarvan af, en jy kan nie die 2 en 2 by mekaar sit en maak sin daaruit nie. Soos die een dieetkundige vir my gesê het, sy het gesê, if what you're saying is true, then all this, en toe wys sy nou oor al die boeke wat sy uitstudeer het, then all this is just rubbish, sê sy vir my. Nou ja, dit ek kon vir haar gesê het, maar dit is rubbish. Daar was vooral 2 mediese navorsers wat baie belang gestel het in u vordering en dit was professor Meyer en dokter Davie van Velden. Vertel ons bietjie meer oor hulle. Professor Meyer is reeds oorlede, hy was in die 90, denk ek, toe hy oorlede is. En hy het baie belang gestel, maar hy het geweldig teenstand gekry van die wetenskap self en ek denk, hy was geforseer om op te hou met die navorsing en aan te gaan met ander type navorsing wat nie so direk ingedruis het teen die maatskappy nie. Maar dokter van Velden is van die jonger geslag en daar is baie van die dokters wat baie belang stel in die dieet. Nie vanweë wat een mens sê nie, maar vanweë wat die resultate wat het gee. En hulle doen navorsing baie van hulle en ander sal mense behandel wat sê hulle is vrugteetend, jy weet, en hulle sal vir hulle, jy weet, aan die slaai sal hulle nie sê hulle behandel nou vrugteeters nie, maar hulle sal notisie neem van wat hulle doen. En
dan dokter Van Velden het ook uit nou uitgetree of afgetree van die mediese wetenskap en hy is meer vry, hy doen nou net journalistiek. Meyer het aangekom toe die vrugte baie kontroversiële onderwerp was en vooral in die dieetkunde. En vandag is het nie meer so nie, so die jonge dokters kan dit een bietjie verder voer as die ouwe dokters. En Van Velden is een baie onderleg en nou is hy uit die medische wetenskap, hy is een wetenskaplike en hy is ook geïnteresseerd in die vrugte die het. Hy het baie ondervinding daarvan en hy het baie gewerk met mense wat in die richting weet, beweeg. Anoushka von Meck het pas een biografie oor die lewe voltooi. Het jy al een tydjie gehad om te kyk na die boek? Anoushka het na my toe gekom en sy het gesê sy wil een biografie skryf. Ek dink sy het by Essie gekry, waarskynlik die idee. Maar soos ek vir haar sê, wie stel nou belang in my as mens? Jy weet, hulle stel in die vrugte die het belang, maar hulle stel nie belang. Ook sê en ek was na het so, dan kom die mense daar aan en wil hulle of met hom praat oor sy werk en waar hy daar aan kom en dan lach hulle dat jy dat waar kan hoor en dan kom hulle weer na my toe, dan wil hulle net die vrugte die het hoor, hulle wil niks anders hoor, jy is na het soos een automaat of een ding, jy weet, as hy mense kry, dan loop ek weg en ek kon dit na het nie meer verdier, want jy kan oor jou ou goedjies gesels, jy word daar nooit moeg van nie. Maar ander mense wat moet luister daarna, word so moeg dat hulle kan dier die dak spring. Hy het weggeloop, as daar mense van my kom, en ek het weggeloop, as daar mense van hom, want ek het die story so goed ken. Nou kom sy en sy wil een biografie skryf, toe sê ek van man, wie stel nou belang, skryf een story, jy is een skryver, vat my boek, vat my lewe en maak daarvan een story, maar om vaders naam moet nie een biografie daar skryf nie, want dit gaan niemand weet nie. En so het sy toe het fictieve name gekies. Ek meen dit is so, ek het daar mense geken, sy het eindelijk net 5 persone gevat, wat sy gesê het, het een invloed op my lewe gehad. En dit was allemaal mans, dit was nooit vrouwens nie. Vrouwens het ook een invloed op my lewe gehad, maar nie dermate wat mans gehad het nie. En sy, dit is waaroor haar julle story gaan. En as sy nie sekere ondervindings gehad het, sou sy ook nie daar kon geskryf het nie. En nou om terug te kom na die vrugte dieet, wat sou jy sê, is dit vandag vir ons mense meer belangrik om daarna te kyk? Ek dink, as mense sou vrugte eet, ek dink die mens is bestemd om vrugte eet in een dag te wees. Maar as hy sou vrugte eet en word, sal die helfte van sy kwale verdwijn. Want dit is net, ek het wat my begin interesseer het in hierdie hele story was, dat die omswaai van dood na lewe, jy voel dit. Jy voel dit in jou bloed en die mense se gezondheid hang oorsakelik van jou bloed af. Nou was ek hier by een dokter aan die begin, hy het soveel toetse laat neem, wat ek nie gedink het is nodig nie, want ek het gevra hulle moet 2 of 3 toetse doen. Maar hy het nou sommer een klomp, want ek het gedink, nou wat trek die mense so baie van my bloed? Ek weet wat hulle maak met al die goed. Maar toe het hy net so dik pak goed gehad, toe sê hy vir my, ek sal seker geïnteresseerd wees om te weet hoe gezond ek is, want ek my keer absoluut niks volgens hierdie toetse wat hulle nou doen. Nou ja, dan is mens dankbaar daar oor dat jy nie, maar ek dink, miskien trek ek nog die voordeel van die vrugte dieet.